Jou daaglikse CLF inspirasie. God sal jou bly lief hê. Ek sal hulle ontrou genees. Ek sal hulle van harte lief hê. Hosea 14 vers 5. Ongeveer 700 jaar voor die geboorte van Jesus was daar in Israel 'n hele reeks profete wat die mense gewaarsku het om hulle te bekeer. God self het vir hulle die opdrag gegee om die mense op hulle sondes te wys. Dit was 'n moeilike taak, want die mense was hardkoppig en wou nie luister nie. Maar die Here gee nie moed op nie. Hy het baie profete gebruik om sy boodskap oor te dra aan die mense. Die Here het alle mense lief. Daarom vergewe hy en sal hy hulle weer lief hê, soos ons teksvers sê. Vandag is daar ook baie predikante en mense wat deur God gebruik word. Bid elke dag vir hulle, want dit is 'n groot werk wat hulle doen. Indien jy self teen die Here gesondig het, draai terug na Jesus toe en die Here sal jou sonder verwyte weer aanneem en lief hê. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U my steeds liefhet. Ek wil graag my sondes teenoor U bely. Amen.